By die jaar se Woordfees op Stellenbosch word teatergangers omtrent uitgedaag met 'n marathonproduksie van 5 topteaterstukke, wat een na die ander aangebied gaan word. Maar daar's 'n vangplek. Dit begin eers om 10:30 in die nag. As jy een van die brawe kykers gaan wees, sal jy vir elke stuk iets kry om te kou en te drink, sodat Klas Vaak jou nie kom haal vir die laaste vertoning om 5:30 in die oggend nie. Marianne Malan het met 'n paar van die akteurs gaan gesels wat in die verskeie stukke speel en gaan hoor wat gehore kan verwag. Kom ons sê net vir die stuk se naam is Die Lelike Eend. Die Lelike Eend, ja, ek sal nou nie te veel weggee nie, want ek dink daar's 'n paar knope in die storie wat gedurende die storie sal ontvou. Die obsessie met skoonheid, onder andere, ook verhoudings tussen mense en hoe mense met mekaar relate ten opsigte van skoonheid. Hoe jy lyk, jou voorkoms. Dis 'n jong stem, jong boodskap. Dis 'n jong tema. Ek dink dis in die lyn van wat ons nou gesien het van Ryan Murphy se Nip Tuck. So Karel, jy gaan regtig uitgemergel word, want jy doen 12:15 deksels en direk daarna die produksie Heiland. Ja. Deksels dra nogal 'n hoë ouderdomstyd. Die rede daarvoor is dat in die teks moet ek 'n tienerie van Wyk speel saam met my, speel teenoor my. Dis net 'n two-hander en in die teks wat gebeur is, hulle is straatmense wat onder in 'n kelder bly en dan die hele ding, hulle het my karakter het 'n groot fascinasie want hulle was nie, hulle is nooit skoon nie en hulle is heeltyd vuil, so dan gaan kry sy 'n bak water en dan was sy hom. En so daar's bietjie naaktheid. Ons probeer dit ook so smaakvol en minimaal hou, maar dit is mooi, dis 'n baie mooi toneel en dit het 'n baie goeie reg om daar in die produksie te wees. En Heiland? Dis 'n vertaling en 'n verwerking. Is Cowboy Math van Sam Shepard. Mariegien Vosloo wat ek daarin is 'n sussie en Rokke Pool se ma het saamgewerk aan die verwerking en die vertaling. En basies wat hulle gedoen het is in steede van die oorspronklike is 'n man en 'n vrou, Patty Smith en Sam Shepard wat oor hulle self gegaan het. Toe het hulle dit 2 vrouenskarakters gemaak en in Afrikaans gesit en in Suid-Afrika verplaas. En dit is 'n baie mooi en goeie verwerking. Dit is die uitputtendste deel van die aand. Jy gaan jou produksie hol doen en jy gaan vir meer as 'n uur op trapmeel hardloop. So ek gaan my wekker stel vir 12:00 en deurry Stellenbosch toe. Ek dink dit gaan gek wees. Dit gaan regtig nogals iets wees. Dit gaan maar oor 'n kitskos bestaan. Dit gaan oor dit is in 'n gimnasium waar die vrou hardloop en dan sit haar gedagtereis. En ook haar obsessie met haar liggaam speel, obsessie met kos, maar kyk ook baie na hoe ons met kos omgaan. Wat eet ons op hierdie planeet? En dan is daar nou iets wat ek wil weggee nie, wat is haar verlede is wat sy by haar spoor en hoekom sy so obsessief kyk na haarself en na wat sy eet. Niels, vertel ons 'n bietjie van jou karakter en kan jy net so in 'n paar sinne opsomming van God van klank. Dit klink nou baie interessant. Baie interessant. Dis 'n futuristiese storie. Skryf deur Wilken. Dit is 'n dictatorship waar die heerser Isidore het wette, nou is al 40 jaar in plek. Daar mag nie musiek wees of enige vorm van kuns. Daar's baie visuele elemente, die klavier is daar's ander klank afgesien, klankopnames wat mense nie weet waar dit vandaan kom nie. Kaartjies vir die deurnagfees is nou beskikbaar.